Ag Here, dankie vir hierdie prachtige kinders van U wat saam met ons kan wees. Rickert en Pippa wat U regtig net op hulle harte gedruk het dat Kanawin so belangrik vir U is en daaroor ook vir U diensknegte. Here, ons wil vir U vra om weer besonder hierdie woord deur die Gees in elkeen van ons harte te openbaar. Ja Here, en dankie dat Rickert net gehoorsaam is. En laat hy net sal spreek wat U sê, hoe hard of hoe vertroostend dit is. Ja Here, dat ons net die skille van ons oë sal afvat en na U kan kyk. En laat U Uself sal sien in ons oë. Die oë van liefde en die oë van verlange en oorgawe. Ja Here, seën hierdie dag en seën môre. Ons bid dit Here om U naam se wil. Amen. Dankie Fanny. Ek net sê die mense wat, wat nou boek vir kuiertjies, dit is by Fanny en Elmien se huis, nie hier nie. So julle weet waar hulle bly. Nee. Goed. Dankie vir die gebed Fanny. Waardeer dit. As julle Bybels het, wil julle nie oopmaak asseblief by 1 Petrus hoofstuk 2. So as jy dit nie op jou foon lees nie, moet jy nou blaai want dit is agter in jou Bybel. En as jy nie 'n Bybel het nie, probeer maar langs 'n Christen sit hier. ons het 'n ding daar in Hermanus. Ek en Pippa kom van die lelike dorpie van Hermanus, maar iemand moet daar bly tot ons besluit, ons sal die minste wees en daar gaan bly. En, maar die kerke gooi gewoonlik die skrif mos op die skerm. Dis 'n nuwe ding, 'n soort van 'n nuwe. Maar ek hou net mooi niks daarvan nie. Sê nie, dit is verkeerd nie. Ek sê net, ek hou nie daarvan nie. Ek hou daarvan as een ou dit self lees in jou Bybel. Is belangrik, jy moet sien, daar staan dit, want jy moet dit huis toe vat en weer kan gaan lees dan. Is baie kostbaar. Nou, ek wil net vir julle waarsku, ons het 'n wonderlike onderwerp vandag, maar soos die waarskuwing gister ook gegaan het, vir die van julle wat die was, dit het 'n geweldige element van ontsteltenis ingebou. Maar maak jou reg, die ontsteltenis is nie deur my, ek veroorsaak nie die ontsteltenis volgend nie. God veroorsaak dit self. En ek weet nie of julle weet nie, maar God is glad nie vreemd vir ontsteltenisse veroorsaak in die harte van mense nie. Glad nie vreemd daarvoor nie. En hy doen dit gereeld, en daar's 'n baie spesifieke rede hoekom hy dit doen. En baie van die goed wat ons gister gesê het, dra natuurlik oor na vandag. So dit is belangrik om daaroor te praat. Dit wat julle gaan hoor in 1 Petrus 2 vandag, daar speel nou om die minste te sê, glad nie, sagte orrel musiek agter dit nie. Glad nie. Maar vreemd genoeg, waag dit om dit te omhels. Waag dit. En jy ontmoet die heerlikheid en vertroosting wat net God kan gee. En die rede hoekom dit met 'n konflik gepaard gaan, is oor hierdie een klein waarheid. Daar is 'n God, en is nie jy nie. En een mens dink, ja natuurlijk, is nie ek nie. Ha, dit is glad nie so vanselfsprekend nie. Daar is 'n baie diep gesetelde waarde binnen in my DNA, wat my as God verklaar. En ek weet dit nie, maar wanneer ek te doen het met die absolute, en dit is nie een ander manier om dit te beskryf nie, die absolute uitsprake van God, word ek geconfronteer met 'n innerlijke mag, wil ek het amper sê, binnen in my, wat my tong klik, ken julle dit, as jy jou tong klik, dit is een universeel, wel ek weet nie of dit universeel is nie, maar in Suid-Afrika verseker, as iemand vir jou iets sê en jy gaan so, As jy vir jou kind sê, jy moet op my luister, en hy gaan, dan doen jy wat, bijvoorbeeld? Ja, jy weet nie, daar is iets binnen in my. Nou luister, as jy nie so is nie, halleluja. Maar ek sê maar net vir jou, vir my. Daar is iets binnen in my, wat my tong klik, vir God. En as jy nou net dink, liewe Lofen, wat een spreker het ons genooi om met ons te kom praat, dan wil ek net sê, sit vast neefie. Jy mag dalk ontdek, jy die selle klik by jou.
En hy gaan jou nou toets en jy gaan nou sien. En, luister mooi, dis belangrijk dat jy dit ontdek. Dis kritisch dat jy ontdek. Jy klik jou tong vir God. Want hier is die ding. Jy kan praat van lewe en jy kan die versie op jou yskas plak. En jy kan bid vir dit en vir dat. Die waarheid van die saak is, dit is jou nie beskore of beskikbaar. Tensy jy daai klik buig nie. En solank as dit jy met daai klik in jou hart rondloop, kan jy praat daarvan tot jy pink is. Jy kan liedjie sing tot jy blou is. Jy sal dit nie in jou lewe hê nie. En die rede daarvoor is iets wat Jakobus en Petrus aanhaal, wat uit die Ou Testament uitkom, en ek gee dit vir julle deur, is net hierdie klein woorde, is 'n preek wat jy nooit sal hoor nie. Ek weet nie hoekom nie. Het staan daar, hoekom hoor ons nie preek in jy hoor nie, maar 'n preek wat jy nooit sal hoor nie, is die volgende. God weerstaan die hoogmoedig is. Maar aan die nederig is, gee jy genade. Stel jou voor, ons sê vir Sondag, morgen, is morgen Sondag, nee, morgen, come one, come all and listen, jy weet in ons verduid, ons adverteerde preek, kom luister na God weerstaan jou. As al nie die koster opdag. Niemand luister na wat, laf, dis die waar nie, nee, ons glo in lewe en oorvloed. Luister, moenie die woorde in die Bybel gebruik, om dit te verdraai, om jou eie agenda te stut nie. Luister wat God sê en luister wat nie een van ons wat hier sit, hou daarvan as iemand ons buiten context aanhaal nie. Hoeveel keer het jy, wel nou nie jylle nie, natuurlijk nie jylle nie, maar jylle vriende en man en die vrou beklei, omdat die vrou om buiten context aanhaal, of vice versa. Dan sê, maar dit is nie wat ek bedoel het nie. Bewende wange. As iemand jou buiten context aanhaal, vervies jy jou daai soort vieste. Maar ons doen het gereeld met God, haal om buiten context aan, gee nie om nie, solank het ons agenda steun. Wat een arrogantie is dit. As jy dit nie, hoe die spreekwoord is, as jy het nie kan eet nie, moet het nie uitdeel nie. So dit is een beginsel, ek wil, hey God moet my bedien, ek wil die lewe van God belewe, maar die voorwaarde is, dan moet ek my knie buig voor God. Wat een type evangelie is het wat sê, nee nee, jy hoef nie te buig nie, jy kry net alles gratis. Is die waar nie, waar lees hy ou dit? Nee, want dis die evangelie wat rondgaan dees daar. Jy moet nie waar en die Jezus het alles aan die kruis gedoen, jy kan maar kiertse regop in jou arrogantie bly staan, moet nie waar en nie, hy like jou nes jy is. Van wanneer af? Van wanneer af? Hoekom moet jy dan bekeer? Hy roep jou ernstig tot bekering. As hy van jou like nes jy is, hoekom moet jy bekeer? Dit is een geweldige ding, mense sê, weet nie, ja, ek weet ook nie, waar kry ons dit vandaan? Hoekom sê ons hierdie type goede? Dat God is God en nie Rickard Botha nie, maar Rickard Botha is nie bereid om best te gee nie. Rickard Botha is immers iemand om mee gereken te raak. Jy weet, ek is nie sommer net so nie, wie dink jy met wie praat jy? Jy praat nie sommer net met een hier jy nie? Is het? Rechtig? Nou die dag gebore, binnenkort groet jy. Wie is jy? En enige iemand wat God ken, sê hierdie woorde, wat is die mens dat u aan hom dink? Maar tot dan, dink jy die mens is fantastisch. Die mens is net wonderlik. As daar nou iets is wat God opgewonde maak, dan is die mens. Ek wil nou net vandag vir jou sê, dit is glad nie die waarheid nie. Glad nie die waarheid nie. Wil jy vir my sê, jy kyk die nuus en raak vreeslik opgewonde? Kyk die nuus en sê, jippie, is dit alweer nuus tyd, hoe kan nie wacht nie, kry die popcorn. Niemand, maar wat is daar? Kyk in jou eie streek en in jou eie dorp, kyk na die mense, maar beter nog, ga staan voor die spieel.
Wat is daar in jou wat opgewonde waardig is? Moet nie jou veredel nie. Kijk, ek wil vir julle iets vertel wat motiveringspredikers ongelooflik vies maak as hulle hoor ek sê dit. Maar sorry. Luister. Jy is nie so sleg soos wat jy dink jy is nie. Jy is veel erger. Jy is veel erger en jy weet dit. Jy weet dit. En weet jy waar lê my deurbraak? My deurbraak is nie om myself te probeer vervraai die hele tyd nie. Nou sit ek hier met hierdie diepgaande minderwaardigheid en depressie en laste en goed in my lewe en weet jy wat doen ek? My grootste fout is ek probeer dit beveg. Ja, natuurlijk is dit negatieve machten en krachten wat mijn leven uit mekaar uitdruk. Maar weet je waar kom my deurbraak? My deurbraak kom die oomblik wat ek my knie voor God buig en sê, ja, Here, ek is totaal en al verworwe. Totaal en al. Ek is nie so sleg as wat ek dink ek is nie, ek is veel erger. Om te dink dat in my lyf, woon daar 'n stuk arrogantie wat dink dat ek kan God se woord wysig. En ek kan sy posisie match. Hoe weet jy dit? Het jy my al op 'n kerkraadsvergadering gesien? Formidabel. God is God, sê jy. Regtig? Ons gaan nou sien. Voor ons lees. Dit was net die inleiding. En die inleiding was gemik daarop om jou rustig te maak. In die Afrikaanse kultuur het ons 'n paar interessante dinge en 'n paar mooi dinge en 'n paar onverstaanbare dinge. Een van die mooi dinge van ons kultuur is dat wanneer ons bid en ons het 'n hoed op vir die mans, dan haal ons hoedens af. Hoekom? Respek. Want in ons kultuur is dit 'n teken van respek. Daarom, hierdie jong man vanoggend, toe hy mense groet, maar hulle doen dit net so halfpad nou deesdae. Ek respekteer jou net halfpad. Ja, ek trek die been. Maar dit is 'n teken, dit is 'n simbool, dit is 'n teken. Dit het simboliese waarde. Ek haal my hoed af. As ons met God praat, dan sê ons u. En nie jy nie, hoekom nie? Want in ons kultuur is dit 'n teken van respek. In ander kulture, die Russe byvoorbeeld praat van God en sê jy, maar dit is 'n ander kultuur en is ander, maar in ons kultuur is dit die konnotasie wat ons daaraan het. Wat van as ek nou byvoorbeeld vir jou wys dat wat God betref dit nie tekens van respek is nie. Dat God na iets anders kyk om te kyk of jy hom werklik ag, of jy verstaan dat hy God is en nie jy nie, of dink jy jy's waardige kompetisie. Waarna sal God kyk om te sien dat jy hom respekteer. Nou weet ek nie wat gaan in jou kop aan nie, maar miskien dink jy nou aan moontlike antwoorde. Wel, ons gaan hom nou lees in 1 Petrus hoofstuk 2. En dit staan daar. Maar ek wil vir julle iets vertel, ek lees daardie gedeelte. En iets in dit trap my chunk af. Kom ek sê julle wat? Iets in dit maak my besef dat ek vir baie lank rondloop met die idee in my kop dat ek God ag, net om te ontdek dat dit glad nie die geval is nie. Vir my is dit 'n ontdekking. Vir God was dit algemene kennis. Hy weet dit die hele tyd. Waarvan praat ek? Alright. Is julle reg? Ek hoop julle sê nee, want ek weet nie of ek reg is nie. In Petrus hoofstuk 2.
Nou wil ik net voor jullie zeggen, als ik nou zeg wat ik nou ga zeggen, en jullie besluit net daar categorisch dat jullie absoluut niks van mij hou nie, dan verstaan ik dit 100%. Want ik hou ook niet daarvan. Nie. Maar die punt is, dit is God wat hier praat. En ik is niet God. Nie. Zo. Voor ik het lees, laat ik net eerst verduidelijk. Petrus schrijft aan gelowiges wat vervolg wordt door die keizer in Rome. Die keizer in Rome is een absolute pisang om die minste te sê. Hij denkt hij is God. Hij tekent zijn brieven. Jelle Jere en jelle God. Wanneer hij in die Colosseum instap, moet die mensen opstaan en om groet. Ons Jere en ons God. Die plaatselijke municipaliteiten het een actie wat hulle moet uitvoeren, wat alle burgers van die keizerlijke rijk moet meemaak, anders word hulle verklaar as vijanden van die staat. En die actie wat hulle moet meemaak, wat gewitnes word, excuse, ek weet nie wat sy woord nie, wat die plaaslike beamtes, kom ons sê nou maar van binnenlandse zaken, ons idee nou, die tydse, hulle het daar gesit, gesien dat jy dit doen, en het aan jou een certificaat uitgereik, wat in Latijn een libellus genoem is. Met hierdie libellus, soos ons idee document vandag, kon jy een werk kry. Met hierdie libellus het jy al die rechte van een burger, beskerming deur die politie en alles wat nodig is vir normale burgerlijke lewe. Sonder hierdie libellus word jy van alles ontneem, al jou voorrechte, jy is nie een burger nie, jy word nie beskermd deur die politie nie, jy kan nie een werk kry nie, jy het nie kos nie, jy het nie inkomste nie, jy is niks en niemand. En om een libellus te kan kry, was een van die acties wat uitgevoerd moest worden, dat je voor die beeld van die keizer gaan staan, en met reekwerk in je hand, een vuurbrand voor die beeld, in die verschillende provincies, recht oor die keizerlijke rijk, geadministreer door die departement van binnenlandse zaken van die tijd, en je moet zeggen: die keizer is Here, die keizer is God. Je moet die reekwerk vat, en je moet het in die vuur gooi. Weet niet of je nou nog gebuigen daar samen nie, maar dit is basis die actie. Jy is naar die tafel toe waar die libellus uitgeskryf word, hulle het jou certificaat gegeen gesê, ons het gesien dat hy trouw sweer aan die keizer as Here en God. En daardoor het jy toegang tot normale siviele lewe. Wel, die probleem was net echter met die gelowiges. Die gelowiges kon dit nie meer doen nie, hulle het dit altyd gedoen as ongelowiges en as gewone burgers, maar skielik ontmoet hulle Jezus en verstaan dat daar net een baas is, net een keizer, net een koning en net een Here, en dis hy wat op die troon sit, nie die keizer nie. En hulle aanbid hom as Here en God, absolute baas van hulle lewens. Hulle teken hulle lewens af, die evangelie wat die gelowiges gehoor het van daardie dag was nie 'n evangelie van kom na Jezus toe en alles sal met jou goed gaan nie. Die evangelie wat hulle gehoor het en jy sal het nou raak sien, was die evangelie wat meer geklink het soos, kom na Jezus toe en ontmoet hom dalk nog vanaand. Die mense wat hulle knie gebuig het voor Jezus, het verstaan, wat is die implikaties daarvan, om Jezus as Here te aanbid. En hulle kan nie voor iets beeld staan en die keizer aanbid nie, en daarom kry hulle nie hulle belles nie, en daarom het hulle nie 'n werk nie, en daarom is die gelowiges, my broer en sister, die gelowiges, is op die ashope van Rome gevind, terwyl hulle kos probeer kry vir hulle kinders. Gaan vertel vir hulle dat alles gaan met hulle goed gaan, en dat hulle die beste bankrekenings, en die beste koskaste, en die beste huise, en die beste karre gaan hê. Gaan sê dit vir hulle. Die selfde mense met hulle kinderkies, is so skape ingejaag in die Colosseum, waar die hekke toegemaak is, die leeuws uitgekom het, en mense kaartjies gekoop het om te kyk hoe die leeuws die mense verskeer. Gaan sê vir hulle dat as jy na Jezus toe kom, gaan alles met jou net fantastisch spiksplinter uitwerk. Daar is iets baie groter wat hierdie mense besef het. Wat hulle besef het is, there is a God, and I am not him. En dat die lewe wat ek in Christus Jezus kry, is ver
groter als hierdie kortstondige, gebroken situatie waarin ik nou is. Ver groter. Zoveel groter dat Paulus schrijft in 2 Korintiërs 4, ons let niet op naar die zichtbare en naar die onzichtbare. Terwijl ons lichaam dagelijks afgebreek wordt, nee, sien ons met reikhalsende verlangen uit naar die heerlijkheid wat God ons geeft. Eeuwige gewicht van heerlijkheid, omdat ons niet let op die zichtbare nie, maar die onzichtbare. Gebed dat ik elke aand van mijn pa gebid het, 2 weken voor sy dood. 2 weken zit hij daar, die beroerte, 1 beroerte na ander, 1 breek sy lijf af, hy die Here gedien daar alleen. Ons sien dat het tijd is voor hom om te gaan, en hy gaan hier die tentwoning hier laat, en hy word oorkleed met de permanente woning in die geest, hierna, ons klou nie verbeter aan die leven vast nie, want dat is niks in hierdie leven om verbeter aan vast te klou nie. Waar wil je vastklou? Maar hy sien die Here. En hy stap op sy manier die Colosseum binnen. En ons bid elke aand die gebed. Al vergaan my uiterlijke mens, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Ons praat van een heeltemal ander wereld. Samen met Jezus. Weet jy wie is Jezus? Wel, ek wil jy moet hoor wie die keizer is. En Petrus skryf vir die gelowiges 'n brief. Hy skryf hulle 'n brief om hulle te bemoedig. Maar Petrus bemoedig hulle op 'n baie besondere en 'n spesiale manier. Petrus bemoedig hulle nie deur vir hulle te sê, ach, sies toch julle, ach, toe maar wat, ach, ek glo maar net nie. Jy hoor dit, mense sê baie, glo maar net, wat? Wat moet jy maar net glo? Nee, maar alles sal regkom. Sal het? Hoe weet jy? Jy is stadig bezig om te sterwe. Jy word al ouer. So, alles sal regkom. Ek bedoel, wat sê? Sê, nee. Kom, ek bemoedig jou ordentlik. Op die regte manier. Ek onthou toe my meisie my gelos het net na matriek. Pisang. Ek glo sy my geloof. Weet jy hoe het hulle my bemoedig? Weet jy hoe het my pelle my bemoedig? Wil jy hoor? Ja! Is precies hoe hulle dit gedoen het. Ach, toe maar man, dat is nog baie visse in die see. Ons denk ons weet hoe om te bemoedig. Man, ons weet die seekoese oorkies van bemoedig af nie. Kom ek vertel jou, wat is die inhoud en die kern van ware bemoediging? Weet jy wat het is? Hoor mooi, Matteus 17 vers 5, dit is my geliefde seun, luister nou. As jou leven in een situatie wat uit mekaar val, ek kan met jou sympathiseer en mens het dit nodig in een mate, maar dis derde rangs. Kom ek vertel jy, as jou leven uit mekaar val, wat is die liefdevolste ding wat ek in jou leven vir jou kan doen, om vir jou te wys waar is die seun? En wie is die seun? En jou die pad te wys van gehoorsaamheid na die seun. Daarin lê die lewe van God, al val jou lewe uit mekaar uit, al skeur die leeu jou in die Colosseum in stukke. Verstaan jy nie? Dis die lewe. Dis waaroor alles gaan. Daarom sê Paulus, sonder om pastoraal en domnieagtig te klink, sê Paulus iets werkelijk en eg uit sy hart uit, en hy sê net, vir my is die lewe Christus, en die sterwe wins. Maar, ek verstom my oor, hoe ons goedgelowige, wonderlike, en kom ons praat met ons mense, Afrikaanse mense, al hierdie goed kan praat en het glad nie lewe nie. Ons manipuleer mekaar nog steeds met ons boedels. Want ons hou in 'n goeikies vas. Ons kan nog steeds tussen 'n broer en 'n sister vir ewig tweespalt kry, nadat pa oorlede is, want die een voel die ander het om met die boedel verneek. Ek het 'n kas gemeet, ek moes die kas gekry, het was my kas, en jou kas, en jou koper asbakkie,
Ek bedoel nie, denk, oh, jy kan nie so praat, die dat sentimentele waarde. Ach, my vriend, wanneer laas het jy langs die bed gestaan van iemand wat bezig is om te sterwe? Wanneer laas? Wanneer laas het jy vir iemand gevra wat bezig is om dood te gaan en dit weet? En vir hom vra as jy jou leven kon oorkry, wat sou jy gedoen het? Het jy geweet dat nie een van hulle, ek vra hulle, ek is een predikant, hulle vra vir my om te kom bid vir mense wat sterwe, ek vra hulle as ek kan, weet jy dat nie een van hulle sê, ek sou maar die Toyota gekoop het in plaas van die Land Rover nie. Nie een sê dit nie. Nie een sê, och, ek sou maar die vakantie in Italië. Niks met die fout met die Toyota of die Land Rover of die vakantie in Italië nie. Maar skielik, weet jy, is nie belangrik nie. Maar vir jou hele leven klou jy het verbeter daan vast as jou godsdienst. Jy dink jy aan bid God, jy doen nie. Weet jy wat sê mense op hulle sterfbid en as jy vir hulle vra as jou leven kan oorkry wat jy gedoen het? Weet jy dat almal tot dusver sonder uitsondering vir my sê die volgende: ek sou meer tyd my kinders spandeer het. Ek sou my vrou meer lief gehad het. En skielik snap jou dik skedel wat is werklik belangrik in hierdie lewe. En vir die meeste mense is dit te laat. Is dit te laat. Weet jy wat sê Petrus vir die gelowiges? Hy bemoedig hulle ordentlik. En hoe doen hy dit? Hy wys vir hulle wie is die seun. En hy sê vir hulle, luister na hom. Weet julle wat sê hy? Vers 17 van 1 Petrus 2. Luister mooi. Julle moet almal eer. Die broederskap lief hê. God vrees. Die koning eer. Wil jy dit weer hoor? Julle moet almal eer. Die broederskap lief hê. God vrees. Die koning eer. Weet jy wie is die koning? Weet jy wie is die koning vir die mense? Weet jy dat dit die man is wat hulle families vir die leeu gooi? Weet jy wat beteken het om te eer? Dit beteken om hoog te hou. En hoe kry jy dit reg om iemand hoog te hou wat jou familie vir die leeu gooi? Ek gaan jou sê hoe. Jy vrees God. Jy kan met jou hoed in jou hand staan terwyl jy bid en absoluut arrogant teen God staan. Deur jou WhatsApp boodskapies en jou Facebook statusse, jou gesprekke om die braaivleis vier en die manier hoe jy die wêreld om jou beheer, is het baie duidelik dat God nie God is nie, maar jy is. En jy bepaal wat is reg en verkeerd en wat is redelik en onredelik en regverdig en onregverdig. Ons leef in 'n gebroke wêreld wat besmet is met onregverdigheid en sonde. Besmet is. Want jy geweet dat hierdie wêreld se besmetting nie 'n verskoning is vir die besmetting in jou eie hart nie. Weet jy dat jy voor God staan om verantwoording te doen vir jou hart en dat 'n ander man se onreinheid nie 'n verskoning is vir die onreinheid in jou eie hart nie. En dat God nie wil weet van jou vrou of jou man nie, maar dat hy jou tot verantwoording roep. Maar nie ek en jy nie, ons werk nie so nie. As jy lelik is my en ek is terug lelik met jou en iemand praat my aan en sê ek, ja, het jy gesien wat het hy met my gedoen? En ek gebruik jou onreinheid as regverdiging vir my eie. Maar luister nou hierso, jy kan doen net wat jy wil, maar as ons van God praat, dan praat ons van iemand wat bepaal wat is reg en verkeerd. En die een wat het bepaal is nie jy nie. Dis hy. Hy doen het en hy is nie Afrikaans nie en hy is nie wit nie en hy is nie NG nie en hy is nie enige van die ander partities, rasse, tale of kulture wat hy is op aarde nie. Hy is God en vir ewe. Hy is die skepper, ek is die skepping.
Hy bepaal ek voer uit, nie andersom nie. Nie andersom nie. En wil jy weet wat is bedrog? Ek sal jou vertel wat is bedrog. Kom, ek vertel jou wat is bedrog. Bedrog is die persoon wat recht voor jou staan. Bedrog is die ontdekking in my hart, dat al is ek een predikant, en al het ek 3 theologische grade, en al is ek vir jare in die bediening, is daar iets binnen in my, wat my tong klik vir God. En ek hoor hierdie goed, en jy sê, en ek vat het af, ek staan voor mens, ek staan nou die dag voor een vreselike, agressieve gehoor, ek sê vir hulle, onthou julle vir Zuma, so asof iemand sou vergeet. Ek sê, niemand vra of Zuma onrein is nie. Dis 'n gegewe. Dis nie die vraag of wat hy gedoen het, reg of verkeerd was nie. Ek gebruik nou Zuma as 'n voorbeeld. Dis nie die vraag nie. Die vraag is dit. Vrees jy God? Deur die koning te eer. Of klik jy jou tong en sê, dit sal die bloemendag wees. Wie is God hier? Jy of God? En net daar, sak daar een soort verleentheid behoor my, want ek sou sê, hoekom? Ek word ontmasker. Deur al my maskerkies en my frille en my shenanigans en my wol en my twak en my draadwerk. En God sny deur al hierdie nonsens om by my uit te kom en vir my te sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. Wil jy die guns van God op jou lewe hê? Want dis nie op jou lewe nie. Jy dink is op jou lewe net omdat jy 'n mens is, is nie waar nie. Dis op die seun, dis op die seun, die guns van God is op die seun. Dit is my geliefde seun. Die enigste manier hoe daardie guns op my lewe kan oorkom, is deur te buig voor die seun. Da's nie aan 'n manier nie. Jy kan nou maar Jeremia 29 vers 11 jou hele yskas vol plak. Dis nie te sê dis waar van jou lewe nie. Daar is net een manier en dit is vir Rikert om voor die seun te staan en te sê, Here, U is die Here, U is die baas. Ek praat nou so baie van Jesus as baas, nou sê Hermanus se moedergemeente is daar nou klomp mense wat sê, nee, maar hulle neem ernstig aanstoot as ek sê, Jesus is baas, ons mag nie so praat nie, maar ons moet nie dit sê nie. Ek sê, o, dis wonderlik. Maar is het net interessant om te sien dat as iemand jou baas noem, neem jy nooit aanstoot nie. Is merkwaardig nie. Ek is 'n baas, maar ek wil nie 'n baas hê nie. Maar ek wil nou iets vir jou vertel, die mees ontstellende ding is ook jou grootste vriend. En dit is dat jy nie die baas is nie, hy is. En jy kan hom die stryd aan sê, omdat jy dink jy is fantastisch, jy kan dit doen as jy wil. Jy kan dit doen en baie mense doen dit. Wel, ek wil net vir jou sê, daar kom 'n oomblik wat jou asem uitblaas en voor hom moet staan en rekenskap gee vir die feit, oor dat jy sy gesag verwerp het, en wat gaan jy dan sê? Die enigste plek vir lewe en guns en vrede en genoegdoening en vervulling in my lewe, selfs al val my wêreld uit mekaar, het met een ding te doen, is ek buig my knie voor die baas, en ek sê, U is die Here. Nie ek. U is God, nie ek nie. En wat u ook al vir my sê, is reg, Here. Dis reg. En God sê, laat jou vriendelikheid aan alle mense bekend word. Romeine 12. Alle mense, Here, my skoonma ingesluit. Die politici, Here, hulle is allemaal 'n klomp boewe. Sê Rikert, kyk vir my. Rikert, ek vra nie jou opinie nie. Ek vra jou gehoorsaamheid. Buig jou knie. In Engels sê mens,
I call the shots, not you. En hoe baie het ons dit al vir mense gesê? Hap hierdie weg! Nee man, is vir my so erg om te sien hoe vrot is een mens eindelijk. En die wonderlijke ding om bij je plek te komen. En weet julle wat skryf Petrus in daar diezelfde hoofstuk in 1 Petrus 2 vanaf vers 1 tot 8, ek gaan het nie lees nie, gaan het net vinnig gaan na verwijs. Petrus sê, die steen wat die bouwers verwerp het, het een hoeksteen geword. Vir julle wat glo, is hy kostbaar. Kom na hom toe en laat julle opbou tot een geestelike huis. Maar die nie, sal jy jou teen hom stamp. Jy sal jou stamp. Luister, ek gee nie om hoe lang is jy lidmaat van die kerk nie. Ek gee nie om of jy op die kerkraad of die kommissie of waar jy ook al is nie. Ek wil nie weet of jy opa Groetjie die stichter van die dorp was nie. Dis irrelevant. Wat relevant is, stamp jy jou of bou jy jou op die hoeksteen? Dis die ding. Dis die ding. En weet julle wat is so krachtig van die boodskap? Dis nie die predikerse boodskap nie. Dis die boodskap vir die prediker. Dis net so relevant vir my leven. Die vraag is, Rickert, is nie wat weet jy nie. Is nie hoe weltertale jy is nie. Is nie hoe jy voor mense kan staan en praat, of wie jy is of waar jy vandaan kom nie. Dis stamp jy jou teen die verworpe steen, of laat jy jou bou op hom. En alles in my wil stamp. Maar my heil en my heerlijkheid en my verlossing, het daarin dat ek buig. En die feit dat ek 'n predikant is, beteken nie ek het gebuig nie. Moenie dit vir een oomblik dink nie. En dit is die konfrontasie van my lewe, en hierdie konfrontasie is nie my vyand nie. Hierdie konfrontasie is my vriend. Om hierdie konfrontasie te beveg is die sottelikste ding wat jy in jou lewe kan doen. Om hierdie konfrontasie te omhels is die grootste oorwinning van jou ganse bestaan. Dis waaroor het gaan. Ja, as 'n manier, ek wonder, ek het nou nog gewonder of ek het bedoel, maar ek gaan, want ek sing ongelooflik mooi, en as ek sing, kry mense skoon hoendervleis. So ek wil gauw vir julle liedjie sing, net om vir julle te sê, ach, is sommer maar net as 'n demonstrasie. As 'n liedjie, ek weet nou nie of julle hom ken nie, maar, wat is die liedjie se naam nou weer, liefies kies? Hef jou hande na boven, dat is het. Hoor gauw so. Nou luister of julle hierdie weergawe ken. Maar wat jy nou gaan hoor, is dit wat ons sing, en dit wat God hoor. Is julle reg? Right. So, gaan so. Hef jou hande na boven, sing halleluja, gee eer aan hom, halleluja, en my skoonma kan ek nie verdra nie. Sy is een mielie, en een piesang, en ek haat haar, halleluja, halleluja. Ken julle die weergawe? Nee? Sing julle die weergawe? Weet jy hoe makkelijk om in die kerk te staan en jy sing, Jesus, all for Jesus. Luister hoe mooi. All I have and am and ever hope to be, all of my ambitions, hopes and plans, I surrender these into your hands. Kom by die huis en sien dat het ingebreek en my goed gesteel. Jy gesien, wat doen ek dan? Ek het nou net gesing, all for Jesus. En ek dink, oh man, wat se skizofreniese godsdienstige is jy? Luister na jouself. Dit mag dalk tot jou redding lei.
hoop en ek, om op die plek te komen en te zeggen, die middelpunt van die hele al is die Seun. En ek buig voor hom. Al betekent dit, ek moet die Colosseum binnenstap en die leeuws verskeer word. Maar hij is mijn verlossing en mijn hoop en mijn leven. Hij is waar alles gaan. Daarom is voor mij die leven Christus en die sterven een wens. Rarig. Nou is die vraag, en glo my, dit raak nog erger as dit. Die Nieuwe Testament is afgryslik en terzelfde tijd onbeskryflik diep in vertroosting en lewe. Die vraag is nou, waar laat dit jou? Dis die vraag. Nee, nee, jy is nie okay nie. Moet nie so antwoord gee nie. Nee, moet nie oor my worry nie, ek is okay. Dit maak my so benauwd, jy kan het nie glo nie. As jy so antwoord gee nie, moet nie dit gee nie. Die vraag is, waar laat dit jou? En daar sit een van twee reacties. Net een van twee. Die een is, halleluja, ja, amen, hy is die Here, hy is my Here, ek buig my hele leven voor hom, alles aan die vye aan die vye boom, en wingerde of drijven aan die drijven nie, alles aan die skape in die kraal nie, alles aan niks nie, hy is my leven, al lei ek ten diepste, even though he slay me, yet will I worship him, is die een reaksie, is dit jy? Die andere reaksie is, o wee, Here, wees my tongklikkende arme sonder, genadig. Leer my om te buig. Kom ek bid saam, Here. Here Jesus. Here Jesus. As niks in my vlees wat hou van wat ek nou gesê het nie. Ek wil myself handhaaf. Ek wil bepaal wat reg en verkeerd. Ek wil my belange beskerm. Ek wil my lewe definieer. Ek wil die baas wees. En in hierdie toestand laai ek die een elende op die andere elende op my lewe en het word al erger en erger. En hoe heerlik is dit om voor u te buig en te sê, maar daar is 'n God en is nie ek nie. Daar is iemand wat die middelpunt van die heelal is en dit is nie ek nie. En te sê, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u het ons gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. Ai Here Jesus, hoe kostbaar is dit? En hoe sidderend is dit. Ek bid vir my broers en sisters in hierdie saal wat saam met my hier sit. Ek weet nie hoe beleef hulle hierdie woord nie, maar ek kan my indink dat dit tamelik afgryslik mag wees by tye. Ek bid, Here Jesus, dat u uself aan ons sal openbaar met krag en met heerlikheid om u te sien, nie soos wat ons wil hê u moet wees nie, maar soos wie u regtig is. Open my oë om u te sien, Here. Maak die oë van my hart oop om u te sien en voor u te staan in opregtheid en in waarheid in Jesus se naam. Amen. Dankie, Fanny.